Vertrou op hom altyd, o volk. Stort julle hart uit voor sy aangesig. God is 'n toevlug vir ons. Sela. Psalm 62 vers 9. Gebed is nie die gebruik van ydelle herhaling van woorde nie, want die Here sien die gesindheid van die hart aan. Om jou hart voor sy aangesig uit te stort, is om die siel oop te stel vir God soos aan 'n vriend. Hy nooi ons om al ons sorges en swaar laste op hom te werp. Nie omdat hy nie reeds weet wat ons nodig het nie, maar sodat ons kan leer om volkome op hom te rus. Gebed bring ons in die heilige teenwoordigheid van die Allerhoogste en versterk ons in die innerlike mens. In ons eie swakheid vind ons dat sy genade vir ons genoeg is, en juis daar word hy ons rots en ons veilige vesting wat nooit wankel nie. Moenie wag totdat jy meen jy is waardig genoeg nie. Die Here roep juis die dorstige siel. Kom met vrymoedigheid na die troon van genade met al jou gebreke, want hy is getrou om jou te ontvang presies soos jy is. Hemelse Vader, ek kom voor U aangesig en stort vandag my hart voor U uit. Here, ek werp al my bekommernisse en die dinge wat my onrustig maak op U, want ek weet U sorg vir my. Help my om nie op my eie insig te vertrou nie, maar om my skuilplek onder die skaduwee van U vlerke te vind. Dankie dat U my stem hoor en dat U my nooit sal begewe of verlaat nie. In Jesus naam bid ons. Amen.